Bestaan die hemel werkelijk? Deel 11. Goedemorgen, ek is professor Hannes Redlinghuis van de eerste gemeente van die Afashua in Zuid-Afrika, Pretoria, Montana. Baie welkom bij Ontbijt met Prof. Hannes. Ek wil net gauw sê dat die inlichting in dit wat ons hier so hanteer rondom die hemel is reeds deel van hierdie swart boek oor die mens, siel, gees, lichaam, graf, doodryk, hel of hemel. Daar sê hel of hemel, hier is verskrikkelijk baie inlichting. Jy sal sien, dit is 'n dik boek. Baie mense het die boek reeds gekry. Ek wil toch sê, as jy hom nie het nie, kry hierdie boek. Hier is 13 jaar van my lewe in hierdie boek in. En jy gaan dit verskrikkelijk geniet, glo my. Goed, kom ons bid saam. Vader, baie dankie vanmorgen vir die voorreg wat ons het om saam te wees. My gebed is dat jy in die ochtend vir ons sal seën. Waar ons in die begin van een nieuwe week is, laat het vir ons een nieuwe uitdaging wees. En laat ons een nieuwe ijver het en een nieuwe begeerte om met nieuwe belangstelling die evangelie in die wereld te verkondig. Seën ook in hierdie week dan die woord. Maak het oop vir ons in ons harte, dat het toegang vind in ons harte, zodat het as saad kan ontkiem en die koninkrijkswerk daardoor verheerlik kan word. Ons vraag dit in die mooie naam van Yahshua. Laat het so wees. Halleluja. Baie dankie. Ons is bezig om te kyk na bestaande hemel werkelijk en ons is bezig om nou een bykie meer van die diepere informatie in te gaan. Die hemel word ook genoem die huis van my vader. Johannes 14 vers 2, 1, 2, 3 en 4. Johannes 14 vers 1 tot 4. Yahshua sê, laat julle harte nie ontsteld word nie. Nou, ons leven in die tyd waar mense se harte ontsteld is. Met hierdie COVID ding wat gekom het, en die lockdown, en alles wat plaasgevind het, dit het verskriklik mense se harte ontsteld. Mense wou gesterf het, mense het gedink, by hierdie tyd is die hele aarde gemerk met die antichrist merk en al die dinge, en die wederkoms sou klaar plaasgevind het, en ons nou in die groot verdrukking gelewe het, en predikers het dit om snert kom praat, om meer die gemoedere en die vrees op te jaag, terwyl die Bybel sê, laat jy harte nie ontsteld word nie, glo in Jaffa my Elohim, dis God, glo ook in my, dis Yahshua, so wat sê Yahshua, glo my vader, maar glo ook in my, nou luister wat sy versekering gee, hy sê in die huis van my vader in vers 2, is daar baie wonings, ek het die skrif al een paar keer gekoteer in boodskappe wat ek bring, want ek is baie lief vir die skrif waar Yahshua sê, in die huis van my vader is daar baie wonings. Die huis is nie hier nie. Die huis is nie in my kop nie. Is een woning. Dit is nie een denkbeeldige siege wat hier so plaas vind die hemel nie. Nee, in die huis van my vader is daar baie wonings. En as dit nie so was nie, so ek dit vir julle gesê het. So wat sê Yahshua so? Glo my, ek lieg nie vir jou nie. Ek is nie bezig om vir jou story te vertel nie. In die huis my vader is daar baie wonings, as dit nie so was nie, so ek het vir jou gesê het. Ek gaan om vir julle plek te berei. Hy sê ek gaan. As hy mos nou op die aarde was, en die hemel was in sy kop, dan het hy nergens nodig heen om te gaan nie, want hy is dan by sy hemel. Nee, maar ek gaan om vir julle plek voor te berei. En die Bybel sê op 'n ander plek en het die hemel in opgevaar. Opgevaar beteken nie hierin, hierin nie, hierin nie. Opgevaar. Ek gaan om vir julle plek te berei, waar dit is, ek vraag, waar is dit, die plek wat hy gaan om te berei, as my kop my hemel is, dan daar nik nodig om te berei nie, als is hier so. Ek sê die rabbies wat die ouse kop gaan partykeer, as dit jou hemel is, dan is dit een verskriklike die mekaar plek. Waar is dit? Die hemel, is dit op die aarde, of is dit bokant ons? Verseker bokant ons, as ek vir jou sê, die vliegtuig vlieg in die hemel, of in die hemel ruim, waar vlieg hy? Ja, vlieg hy, hy sê hier nie, ek sê vir jou die ouwe spring uit die vliegtuig uit, daar in die hemel, jy sê nou, dink ons die hemel is bokant die affirmative, dit is waar die hemel is, maar ons kyk daar, en ons, die uitspansel, hy praat van die uitspansel, uitspansel, die hemel, dit is nie op die aarde nie. Johannes 14 vers 3. En as ek gegaan het, en vir die plek bereid,
kom ek weer. Hy kan nie weer terugkom as hy nie gegaan het nie. Nou wil ek net 'n ding vra, as die jou hemel is en jy gaan dood, hoe kom hierdie hemel terug weer? Want hy sê, as ek gegaan het en vir julle 'n plek voorberei het, dan kom ek weer en sal julle na my toe neem. Hy sê, ek kom nie in jou koppie bly nie. Ek sê julle na my toe neem. Sodat julle ook kan wees waar ek is. Waar is Yeshua vandag? Die Bybel sê, hy sit aan die regterhand van die Vader. Nou as die jou kop is, watter kant van jou kop is nou jou regterhand van die Vader? Want nou het jy nie net Yeshua aan jou kop, jy het die Vader daar. As jy sê, Openbaring 4 lees, is al 24 ouderlinge, daar's 4 heilige wesens, nou raak jou hemel bietjie beperk, ne? Congestive, hy raak bietjie vol. Daar's 24 ouderlinge, hulle pas ook nou nog daar in. En hulle het krone, en hulle het trone. Maar hulle sit die trone neer. 24 ouder, en daar's 4 heilige wesens, met oë van agter en van voor. Hoe pas hulle hier in? So nou jou hemel begin bietjie waterkoppie raak, ne? Bietjie groot raak. Dit kan nie wees nie. Maar hoe glo mense dit goed al hulle lewenslang? En dan bou hulle godsaligheid daarop. Want dis jou hemel, as jy doodgaan, jy bly net hierso op hierdie aarde. Sies, ek wil niks hierso hê nie. Van die plek wil ek niks weet nie. Hy sê ek gaan of julle 'n beter plek voor te berei. Ek gaan ons 'n plek voorberei. Hy sê daar is nie hartseer nie, daar is nie siekte nie. Dat's niks. Ja, maar nou sê daar in Openbaring 22 vers 2, denk ek, waar hy sê, en die boom van die lewe se blare is tot genesing van die nasies. So, as hy sê die boom van die lewe se blare is tot genesing van die nasies, dan beteken die mense gaan siek word in die hemel. Hoe nou? Volg my reeks van Openbaring. Volg die reeks van Openbaring. Begin by Openbaring 1. Gaan op YouTube. Gaan kyk daar. As ek gegaan het, gaan ek vir julle plek berei. As ek gegaan het en vir julle plek berei, sal ek weer, hy sê, kom ek weer. Hy kom terug. Belofte. Dis wat ons aan die gang hou as bruid. Dis wat ons aan die gang hou as bruid. Hoekom? Want hy het 'n belofte gemaak. Ek kom terug. Ek kom weer. Hy sê, ek kom om julle te kom haal, dat julle kan wees waar ek is. Ek kom weer, ek kom terug. En as ek gegaan het vir plek berei, kom ek weer en sal julle na my toe neem. En julle optrek, wegtrek. So dat julle kan wees waar ek is. Waar is hy? Ja, hy woon in ons sielsdimensie deur middel van die roeg. Maar sy troon is in ondeursigbare lig en heerlikheid. En wanneer ek gegaan het, hy sê, en waar ek heen gaan, hy sê, en waar ek heen gaan, weet julle, die bruid weet, ons is nie stupid nie, ons weet, en die weg ken julle, want Yeshua sê, ek is die weg, die waarheid, en die ewige lewe, jy ken die weg, maar wie praat hy hierso? Praat hy met ongoddelike mense? Nee, hy praat met sy bruid. So wonderlik. Waar is die hemel? Yeshua daal neer uit die hemel. Nou as dit die hemel hierso is, waar daal hy neer? Hierso. Kom ons lees, Johannes 3 vers 13. En niemand het opgevaar in die hemel. Nou opgevaar, meen op. Opgevaar, opgestyg. As ek vir jou sê, 'n vliegtuig styg op, dan vat sy wiele los die grond en hy gaan tot en dan gaan hy met die mense. Dis boontoe, dis in die lug. Niemand het opgevaar in die hemel behalwe hy wat uit die hemel neergedaal het. Naamlik die seun van die mens wat in die hemel is. Nou, daar's twee ouens wat opgevaar het in die hemel wat verander is uit 'n verganklike en 'n verheerlikte liggaam. En die woord sê die een ou was hier nog gewees wat verander is en die ander ou Moses, want hy sê hulle kon sy graf nie kry nie.
Hy sê Moses gesterf en hy is begrawe. Maar niemand sê hulle kon ooit sy graf kry nie. So daar is 'n groot vraagteken agter dit. Maar kom ons kom terug. Niemand het opgevaar in die hemel. Skus tog, nou kom ek met Moses, Elia. Jy sien dan gaan soveel goed deur hou se kop. Alhoewel hulle gesê het hulle kon nie Moses se graf gevind het nie. Tot vandag toe nie. So Elia en Henog het lewendig in die hemel opgevaar. In verheerlikte liggaam. Hulle is verander, hulle is getransformeer. En niemand het opgevaar in die hemel nie behalwe hy wat uit die hemel neergedaal het. Nou daar weer. Dis hemele. Paulus sê dan ek weet van 'n man wat tot in die derde hemel in opgerig was. In die paradys. So waar is Henog heen en waar is Elia heen? Heel waarschijnlijk tot in die derde hemel. Maar hulle is nie in die vierde, vijfde, zesde of zevende hemel nie. Verstaan ons dit? Hulle is nie in die troonkamer in nie. En dis hoekom hy dan praat, want hy sê niemand het opgevaar in die hemel nie, behalwe hy wat in die hemel uit die hemel neergedaal het. Hoekom? Want die seun was in die troonkamer saam met die Vader en daarom kon hy neergedaal het. Dis die hemel waarvan gepraat word. Jy sien baie keer gebruik die mense vanaam die agnoste hierdie tipe skrift om te sê die Bybel lieg. Want hy sê niemand het in die hemel opgevaar nie. Ja, daar het. Elia en Henog. Waar's die hemel? Met hoe danige liggaam kom hulle? Hierdie is baie belangrik. 1 Korinte 15 vers 35 tot 48. Ons gaan 'n paar skrifte hier so lees. En dit sal deel waarskynlik oor ons tyd gaan, maar dit maak nie saak nie. Hy sê met hoe danige liggaam kom hulle? 1 Korinte 15 35. Maar iemand sal sê, hoe word die dode opgewek? Nou weer, hierdie boek is uiters belangrik. Die mens, siel, gees en liggaam, graf, dood, ryk, hel of hemel. Hanteer elke een van daai verskillende onderwerpe. Met hoe danige liggaam, maar iemand sal sê, hoe word die dode opgewek en met hoe danige liggaam kom hulle? Nou as ek sê kom hulle, dan beteken dit iemand kom terug. Of iemand staan op. Hulle kom terug van waar hulle was. Nou sê apostel Paulus hier op vers 36. Dwaase mense, wat jy saai word nie lewendig as dit nie gesterf het nie. En dis hoekom ons sterf. Paulus sê, dis hoekom ons sterf. Want jy kan nie 'n saadkorrel gebruik terwyl hy nog groen is nie en hom in die grond plant nie. Hy word vrot. Hy moet droog word, hy moet sterf. Dan lewe hy eers. En dis hoe hy verwys hierso na die wat ontslaap het, die dode wat opgewek word. Het hulle gesterf? Ja. Hulle is geplant soos 'n saadkorrel. Maar dis nie te sê dat almal in die lewe gaan in die grond geplant word nie. Of veras word nie. Nee. Daar gaan 'n oomblik aanbreek en 'n oogwink van die bruid gaan verander word uit 'n verganklike uit 'n vleeslike liggaam in 'n verheerlikte liggaam, Yahshua tegemoet in die lig. Hulle word nie geplant nie. Hulle word nie geplant nie. Hy sê dwaase mense wat jy saai word nie lewendig as dit nie gesterf het nie. Hy sê in vers 37, en wat jy saai nie hierdie liggaam nie, wat sal word nie. Hierdie liggaam, ek sê altyd in 'n humoristiese sin, is maar eintlik 'n wurm hamburger. Want as hy in die grond begrawe word, die wurms eet hom op, binne 'n paar dae, dan begin hulle vleis eet. Hy sê, dwaase mense wat jy saai word nie lewendig as hy nie gesterf het nie. Nou weet jy wat beteken dit ook? Jy moet ook in jou gees sterf. Jy kan nie deel van die bruid word solank as jy in jou sonde lewe nie. Jy moet sterf. Kyk hoe werk die geestelike nou. Jy moet in die gees sterf sodat jy in die gees opgewek kan word wanneer jy begrawe word deur die bad van wedergeboorte. Dis die doopbad.
Ek is juist bezig met die andere reeks op die oomblik op YouTube. Doop of besprinkeling. Moet dit niet mis nie. Die begrafenis. Die geestelike begrafenis. Dit is so uiterst noodsaak. Want, hy sê, dwaase mense, wat jy saai, word nie lewendig as dit nie gesterf het nie. So ons sterf vir die sonde en die ongeregtigheid. Hy sê in vers 37, en wat jy saai nie die lichaam wat sal word nie, maar een blote korrel. Dis beeldspraak hierdie. Bijvoorbeeld soos een koring of van iets anders. So wat doet die Vader? Hij geeft aan ons elke een een lichaam soos hy wil. Ons moet sterf dat ons kan leven in die geest, om deel van die breid te wees en in heerlikmaking te leven. Totdat ons dan sterf, ons vlees of ons verander word waar ons dan breid gaan word. Verstaan ons dit? Nou sê in vers 38, maar Jaffa, ons Elohim of God, gee dit een lichaam soos hy gewil het. En dan elke van die saadkorrels sy eie lichaam. Ek het al hoeveel keer die vraag gekry, waar mense my vraag, prof, as ons sterf, gaan ons mekaar herken in hemel? Nou weer een keer, in hierdie boek bespreek ek het. Gaan ons mekaar herken in hemel? Verseker gaan ons mekaar herken. Maar ons is dan nie in een vreselike lichaam nie. Wel, die Bijbel sê dat toe die rykman sterwe en hy sy oë in die doodryk oopmaak, toe herken hy vir Lazarus aan die boezem van vader Abraham. Nou het hy geweet is vader Abraham. Hy het dan vader Abraham nog nooit gesien nie. Vader Abraham het 3000 jaar voor hom gelewe. So hoe weet die rykman hoe lyk vader Abraham? Jy sien, daar is een fysische erkentenis en waarneming. Yeshua sê, daar is een vrou wat 7 mans getrou, wel, daar was 7 broers, en dan is daar een vrou, dan trou sy die eerste een, dan sterf hy, dan trou sy die tweede een, sterf sy. Klink amper soos Duisie de Melker, ne? Nou, julle jong mense weet nie wie is Duisie de Melker, en vraag jou maar een pa. So, wat gebeur elke keer trou sy die volgende boete? En dan vraag die apostels, maar wie sy vrou gaan sy in die hemel wees? Want sy het al 7 die broers getrou, en dan al 7 het gesterf. Dan sê Yahshua, hy sê, ons gaan mekaar waarneem, maar daar word nie in die seksuele verhouding in die huwelik uitgegee in die hemel nie. Met ander woorde, daar is die seksuele drange en die goed nie. Ons is gees, ons gaan mekaar sien, ons gaan erkenbaar wees, alhoewel ons in verheerlikte lichame gaan wees. Vers 38 en ek sluit af, maar Jaffa ons Edom gee een lichaam soos hy gewil het, hy bepaal die lichaam. Ek en jy bepaal het nie, maar aan elkeen van die saadkorrels sy eie lichaam. As ons ons allemaal net selfs as so gelijk het, dan so is ons allemaal net diezelfde gelijk het. Maar hy sê, aan elke saadkorrel gee hy sy eie lichaam, sy eie voorkomst. Kom ons bid saam. Vader, baie dankie vir die tyd ons vanmorgen om die woord kon gehou het, in die studie gesit het, dat u dat ons saam met die woord vanmorgen vernieuwe kan word, en deur die woord vernieuwe kan word. Seën ons in hierdie dag, gebruik hierdie studie, om het in ons geest wakker te maak, om bykie meer en dieper studie te doen, en bereik die goddelike doel in ons levens in hierdie dag. Gebruik ons in die koninkrijkswerk, tot eer van die naam, in die mooie naam van Yahshua, laat het so wees. Maranatha, Yahshua kom weer, halleluja.